In reaksie op die sonde van die mens is 'n volgende vraag wat Paulus in Romeine 3 vers 3 tot 4 vra: of God se trou ophou as ons ontrou is en ons rug op God sou draai. Met ander woorde, hou God op om God te wees as ons hom verwerp en ontrou aan hom is. Ons kan ook vra, verander God se karakter as ons ontrou aan hom is? Hebreërs 13 vers 8 sê dat Jesus Christus gister en vandag en tot in ewigheid dieselfde is. Niks wat ons as mense doen, kan God van karakter laat verander nie. Soos 2 Timoteus 2 vers 13 sê, God bly getrou, selfs as ons ontrou is, want God kan homself nie verloon nie. Dwars deur die Bybel sien ons dat God getrou bly aan sy kinders, selfs al is hulle ontrou en draai hulle hul rug op hom. God bly altyd dieselfde en niks wat ons doen kan maak dat hy van karakter verander of ons minder of meer liefhet nie. God bly by sy beloftes en doen altyd wat hy sê. Vir my gee dit baie moed en hoop. Al doen ek self dalk nie altyd wat ek sê nie en al stel ek self die Here baie keer teleur, bly hy lief vir my en sy beloftes aan my staan vas. God sal nooit ophou om God te wees nie en ek is altyd deur Jesus Christus welkom by hom. As jy daaroor dink dat God nooit van karakter verander en nooit ophou om getrou te wees nie, kan ons nie anders as om ons in dankbaarheid aan hom te gee en te kies om die pad saam met hom te loop nie. Hoe antwoord jy op God se getrouheid? Kies jy elke dag om hom met jou daaglikse lewe en toekoms te vertrou?